Ons is die Kloetes van Pretoria, een gewone vierledige gezin, mama, papa, boetie en sissie, met een hart voor avontuur. In april 2018 het ons al ons aardse besittings van kant gemaakt, om met ons Mitsubishi Pajero in een sleepa door ons land te toer. Hierdie is die route van die Kloetes. Julle, ons is baie jammer dat ons nie nog een YouTube video gemaakt het nie. So, hierdie is maar net een opvang YouTube video wat ons net maak dat julle kan sien wat met ons gebeur het. So, ons het in Port Alfred aangekom. Baie onstuimig. Was die see baie rof, so ek en Declan het my speletjies uitgedink en dit gespeel. Selfs papa het begin saam speel. Is it your father? Yes. Why is it killing you around on the skate for us? Because it's fun. This is now about Bathurst, too. In the order, the place of pineapple. Ons het nie baie van die pig and whistle gehou nie, toe gaan ons maar na die village bistro toe. Ja.
ry, maar aangesien het ons laaste keer in 'n lang rukse gewees het vir Shirt, het ons maar die oomblik gegryp. So vandag is die 4de September. Ons bly in Port Alfred. Ons gaan bietjie rondry vandag. Ons wil Bathurst toe gaan weer en Grahamstown en die Fish River Nature Reserve. Well, en miskien Riebeek East. Ons bietjie net rondkyk en kyk wat is alles hier in Settlersland waar die groot grensoorloë plaasgevind het. 100 jaar gelede. So hier is ons nou. Wow. Hoe voel het om in 'n pineappel te wees, julle? So here is the St. John's Anglican Church. Hier sou hy die settlers kom wegkruip as die grensoorloë gebeur het. So hier is die toeperskoop in Bathurst wat aandui waar die settler plase was in die 1820s toe die settlers hier gesetel het. Gestop by die botaniese tuine hier in Grahamstown. En niemand voel vreeslik vrolik op die oomblik nie. Almal is bietjie honger. Ons het seker by die verkeerde ingang ingekom. Want ons is nie regtig by 'n impressive deel van die tuin nie. Ons gaan nou gaan kyk waar is die regte ingang. So ons het nou nie verder gaan kyk na die botaniese tuin nie. Ons is nou by 1820 Settlers Monument. Wat die settlers obviously herdenk.
wapens. Die hele Khoza MP oorreed het om nie die dorpie in te val nie. So hier is Kenton, strand, so baie koue dag hier, ons was nou by Bathurst en Salem en Kroonstad en allemaal behalwe ek is gat vol van museums. Yep. Okay, so het begin nat gereen, ek en Sharma. Hier is van die crew. Jy het die kans gesien nie. Maar nou smelt hulle. So ons dag is verby. Ek dink ons het weer eens een suksesvolle dag gehad. Né? Ja. Almal is bursting with excitement.